Heilig, heilig, heilig is die Heere die Almachtige. Die hele aarde is vol van sy machtige teenwoordigheid. Genade en vrede vir julle van God onze Vader en die Heere Jesus Christus, deur die krachtige werking van sy Heilige Gees. Amen. Ons lees saam met die woord van die Heere en ons lees uit Romeine 7 by vers 12. Voordat ons lees, kom ons bid saam. Heere God, U is driemaal heilig, U openbaar Uself aan ons deur U woord. Wil U vir ons leer, deur U woord ook vandag, wil U deur die Heilige Gees ons harte oopmaak, dat ons kan verstaan wie U is en wie ons is. Lei vir ons daardeur. Ek bid het in die naam van Jesus Christus. Amen. Ons lees saam met Romeine 7 en ons lees by vers 12. Die wet is dus heilig en sy voorskrifte is heilig en reg en goed. Beteken dit dat iets wat goed is vir my die dood gebring het? Beslis nie, inteendeel die sonde het vir my die dood gebring. Dit het die sonde gedoen deur iets wat goed is, sodat die sonde in sy ware aard as sonde bekend sou word, en dat deur die gebod sou blyk hoe skrikwekkend die sonde werklik is. Ons weet tog die wet is geestelik, maar ek is aards en soos 'n slaaf aan die sonde verkoop. Ek begryp self nie wat ek doen nie, want wat ek wil doen, dit doen ek nie. Maar wat ek haat, juist dit doen ek. Dat ek nie wil doen wat ek doen nie, beteken dat ek toegee dat die wet goed is. Maar nou is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. Ek weet immers dat die goeie nie in my woon nie, nie in my sondige aard nie. Daar is by my wel die wil om die goeie te doen, maar ek doen dit nie. Die goeie wat ek wil doen, doen ek nie, maar die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. En as ek nou dan doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. So vind ek dan hierdie wet in my, ek wil die goeie doen, maar al wat ek doen is die slegte. Diep in my wese vind ek vreugde in die wet van God. Maar ek vind in my doen en late ander wet, wat stryd voer teen die wet van my gees. Dit maak my 'n gevangene van die wet van die sonde, wat in my doen en late aan die werk is. Ek ellendige mens, wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? Aan God die dank, hy doen dit deur Jesus Christus ons Here. So is dit dus met my gesteld, met my gees dien ek die wet van God, maar in my doen en late die wet van die sonde. Ons lees tot sover in die woord van die Here. Nou is dit so dat in ons moderne tyd is daar nou aansienlike vrae wat ook gevra word vir die Bybel. En ook die gesag wat die Bybel dan nou sou dra. En in hierdie vraag kom het gewoonlik neer daarop, selfs in ons lees van die Bybel, oor wat is dan nou Godse wil, en wat is dan nou die mense wil. En is ongelooflik om te sien hoe subtiel ons ook in ons lees van die Bybel, baie keer ook maar ons eie wil, en die mense wil, laat insuipel daar in die Bybel, en ook ons lees van die Bybel, verstaan van die Bybel. Maar ons as gereformeerde gelowiges, ons bely dat die woord die hoogste gesag het, en daarom moet ons self gaan kyk in die Bybel, en hoe die Bybel praat oor die wil van die mens, en ook wat ons belydende skrifte sê van die wil van die mens. Nou, vir 'n moderne mens is beswaarlik moontlik om te sê dat hy nie 'n vrye wil het nie, want ons word so gevoer deur die advertensiewese, dat jy is vry om te doen net wat jy wil, jy het 'n vrye wil, dat ons eintlik amper nie meer anders daaroor kan dink nie. Ons sê, jy kan toch nou kies wat jy wil word, en jy kan kies wat jy wil doen, en nou is het so, dat mens so, as jy kind is, ek al probeer kies om van die dak af te vlieg met my arms, en jy kan al verkies, maar dan is die gevolg dat jy bloed nie sal hê, jy nou afval van die dak af en dan die reg kry nie. So jy wil het doen, maar wel is het moontlik. Nou, dit is nou 'n ander vraag.
Maar nou kan mens weer sê, ja goed, maar jy moet dan nou nie praat van enig iets nie. Ons dink dan nou, as jy moet kies, kies jy dan ook nou vir die waarheid. So, wat gebeur is, jy hoor dan nou wat mense sê, of jy lees op oor goed, of jy lees die Bybel, en dan aan die einde, dan besluit jy nou self. Jy het een vrye keer om te besluit, of jy dan nou dit aanvaar, en of jy dit dan nou nie aanvaar. En dan sê ons ook, oh ja, maar die ene het nou gekies om te glo, en die ander het nou nie gekies om te glo. En so is het natuurlijk ook, dat mense dit nou verder voer, en hulle sê, maar ons gaan ook nou nie ons kinders laat doop nie, want wat weet een babiekie of een kind nou eindelijk, hulle moet nie eens groot word, en as hulle groot is, en nou als gehoor het van die Bybel, dan kan hulle nou self kies, of hulle nou gaan glo, en of hulle dan nou nie gaan glo. Nou, broers en susters, die vraag is of die Bybel so praat van ons vrye wil, en hoe praat die belydenisskrifte van ons vrye wil, en is daar een vrye wil? In hierdie gedeelte in Romeine 7 lees ons natuurlijk nou van die skrikwekkende houvas wat die sonde op ons het, wat ons as moderne mens eindelijk baie keer maar een bykie afmaak as iets wat nie rarig so ernstig is nie. Wel, dit sal moeilik wees om te sê dat Paulus sê, dit is nie ernstig nie. Wat sê Paulus? Hy sê, hierdie sonde is nie net wat ons gewoonlik al baie jaar of mekaar nie, met die rook en drink en vloek en sikke, so lysie van paar goeikies wat jy moet doen of nie doen nie. Nee, Paulus sê, hy is aards en vleeslik en hy is aan die sonde verkoop. Nou die oude had hulle nou slavehandel gehad en dan die eienaars het nou daar gestaan, die slave is so geparadeer en dan kon die eienaar nou die slave koop. Nou net so is die slaaf is een baas en hy het nou vir ons gekoop as slave en ons is nou sy slave. Ons werk nou vir hom, ons leven is nou syne, nie? Dit is hoe Paulus daarvan praat. En so, hoe meer Paulus dan nou ook probeer verduidelik van hierdie sonde, hoe meer intensief raak het ook. Hy sê, dis nie net dat ons die slawe van die sonde is nie, wat ons baas is nie. Ons het ook die sonde wat in ons woon. Het woon in ons binneste. En soos hy daarvan praat, in ons sondige aard. Dis nie maar net een veiligheidjie wat jy nou kan afvee en dan is dit nou weg nie. Die sonde is diep binne gewortel in ons hele bestaan. En dan sê natuurlijk, daar is een oorlog hier binne in ons, die wet van die sonde, teenoor die wet van God. Godse wil en die mense wil. Nee. Daar is een groot strijd daar binne, en Paulus sê, hierdie strijd is eindelijk dier ons verloor. Nee. Ons word in hierdie oorlog oorwin, en ons word weggevoer as krijgsgevangenis. Ons is slawe, ons is weggevoer, ons kan eindelijk niks doen. Ons is machtloos in die sonde. En dan roep Paulus nou, soos ons eindelijk ook maar moet uitroep oor die sonde, ons is elendig, ek elendige mens, wie sal my van hierdie, soos het letterlijk staan, lichaam van die dood kan verlos. En dan is het nou so, broers en susters, dat ons dink, ons kan wil om verlos te word van hierdie sondige bestaan van ons, maar eindelijk is het net so onmoontlik as om te sê, maar ek wil van kanker verlos word. Jy kan nie dier een wilsbesluit hierdie sonde oorwin nie. Nee. Die sonde is veel erger as dit, en daarom sê ons belydenisskrifte in die Nederlandse geloofsbelydenis artikel 14, ook dan nou die volgende van hierdie sonde. Artikel 14 praat van die skepping van die mens, die sondeval en die gevolge daarvan. Hy het hom volgens sy beeld en gelykenis gemaak en gevorm, dit wil sê goed, regverdig en heilig, sodat hy met sy wil en alles met die wil van God ooreenstem. Maar, toe hy in aansien was, het hy dit nie verstaan nie, en sy uitnemendheid nie besef nie. Hy het homself echter deur die woord van die duivel, deur na die woord van die duivel te luister, willens en wetens aan die sonde en daarmee aan die dood en die vervloeking onderwerp. Hy het immers die gebod van die lewe wat hy ontvang het oortree en homself deur die sonde losgeskeer van God, wat sy ware lewe was, so dat hy sy hele natuur verderf en daarmee die lichamelike en geestelike dood verdien. Daarom verwerp ons alles wat in stryd hiermee oor die vrye wil van die mens geleer word, aangezien die mens niks anders as slaaf van die sonde is nie,
En, een mens kan niks aanneem as het om nie uit die hemel gegee is nie. Ja, broers, het is anders as die moderne wereld wat ons leer dat jou wil vry is, selfs in die kerk waar ons het leer, sê die woord en ons belydenisskrifte, ons kan nie gered word as het nie een magsdaad van God self is nie. God self moet die redwerk doen, ons kan het nie doen. Nou was daar dominee gewees, dominee Koolbrugge, so eeuwe wat gelede, en hy het ook altyd Romeine 7 gelees, maar hy het so gelees, dat daar staan, vir sover ek vleeslik is, is ek verkoop aan die sonde. So asof daar nou een deelkie vleeslikheid, een stikkie sonde, amper soos een veiligheidje is, wat daar is nou vleeslik en sondig, en dit kan ons nou afwas, as ons nou vreselijk hard probeer en so, dan kan ons daar nou afwas, en dan is ons nou reg. Glad nie dit nie. Ons is nie half bekeer, met een bykie goed, en dan nou een bykie sleg, en die twee vecht nou die mekaar nie. Die besef waartoe Koolbrug gekom het, dominee Koolbrug gekom het, is dat ons is volledig vleeslik. Ons hele bestaan is dier hierdie sonde deurdrenk, en dit sluit in al ons goeie bedoelings, al ons goeie motiverings, al ons eie planne, ons eie willigheid, ons eie sinnigheid, ons eie ekkigheid. Daar is net een manier hoe ons gered word, dit is ek in my totale bestaan moet sterf saam met Christus. En dit is dan nou ook hoekom hy op die volgende manier praat oor hierdie sterwe saam met Christus. Hy, Christus, het die ou Adam, wat nie die gees gehad het nie, met al sy werke, sy denke en wil, met al sy begeertes, met sy hart, hoofd en verstand, met hom in die graf geneem en hom daar begrawe. Hy het in die graf die ou Adam laat lê, sodat hy nooit weer kan opstaan nie. So broers, is dus hierdie stryd wat ons voer in onsself, is nie 'n stryd wat ons self kan oorwin nie. Ons wil is nie vry nie. Dit is soos 'n kanker en 'n virus in ons hele bestaan, in die diepte van ons DNA ingeskryf. En dit wys op die verskriklikheid, die liggaam van die dood, die slavernij aan die sonde, waaraan ons onderwerp is. En daarom kan jy het ook sien in die Bybel, as ons nou lees van die wil van die disippels, wat ook probeer, hulle probeer ook die goeie doen, maar dan lees ons ook van Jesus' wil. En daarvan lees ons in Markus 14, by vers 36. Hy het gesê, Abba Vader, alles is vir u moontlik, neem die lydensbeker van my af weg, moet nogtans nie doen wat ek wil nie, maar wat u wil. Hy kom toe terug en kry die drie aan die slaap en vraag vir Petrus, Simon, slaap jy? Kan jy nie eens 'n uur lang wakker bly nie? Julle moet waak en bid, sodat julle nie in versoeking kom nie. Die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. Broers en susters, ons lees in die woord van God en in ons belydenis, dat ons het nie 'n vrye wil nie. Ons is slawe van die sonde, en daar is net een wat ons kan red, en dit is Jesus Christus. Eintlik is het so, dat God die Vader sy wil gebreek het, om ons te red, van ons sondige eie willigheid. Kom ons bid saam. Heere Jesus, U weet wie ons is, U ken ons deur en deur, ons probeer die goeie, maar al wat ons doen is die slegte. Heere, ons het vergeet van hierdie stryd in ons harte, en ons wil somme voor en toe seil die goeie winde en ons goeie bedoelings en doen en werk. Maar Heere, U weet self, dat selfs ons beste bedoelings en soos Paulus wil ons die goeie doen, ons wil reg leef, ons wil die waarheid soek, maar Heere, U weet wie ons is. Dankie dat U self die waarheid is. Dankie dat ons ou Adam saam met U gekruisig is, begrawe is, en dat U deur die woord en die gees ons opwek tot 'n nuwe lewe. Bewaar ons tog daarvan dat ons weer ons eie wil en ons eie ekkigheid sal wil soek. Help vir ons in hierdie stryd teen ons self, teen ons eie sinnigheid, ons eie willigheid. En leer vir ons U wil, en lei vir ons deur U woord en die gees,
om U wil te doen. Ik bid het alles in die naam van Jesus Christus. Amen. Ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader en die troostvolle teenwoordigheid van die Heilige Gees is by julle elkeen. Amen.